Hallo Karen, dis weer jou vriend en medeskrywer na schools hier. Ai, dis goed om by jou en ons lekker musiekstasie Radio Fynbos se luisteraars te kan inloer. Baie dankie vir die geleentheid, Karen. Jong, ek is doenig met werk vir 'n bekende kernkragsentrale hier in die suide. Dis sit ek so 12 tot 14 ure per dag voor die rekenaar met Radio Fynbos as my enigste geselskap. Ek is besig met veiligheidsopgraderingsplanne. Dit alles net om meer atome in klein deeltjies op te split. Dan kan die neutrone dan hulle werk doen om vir ons elektrisiteit te maak, né? Maar daar's daarom ook aangename dinge wat in my en my vrou lief se lewe aangaan. Soos nou een Dinsdag aand, toe my kosbare vriende Johan en Marietjie Erasmus van Arte Musiek ons by Lilliput vermaak het met 'n soiree. Vir die wat nie weet nie, 'n soiree is 'n mooi kort Franse woord vir 'n gesellige knoesvriende saamkuier aand met musiek. So, ek dink dis die regte woord, né? Maak dit baie korter, die Afrikaans is 'n hele sin lank. Kyk, dis nou iets wat Stilbaai lankal kort. Almal in Lilliput het naderhand gesit en saamsing met my Colleen se rendisies of vertolkinge van Creedence Clearwater Revival onder Johan en Marietjie se ongelooflike begeleiding. Dis asof mense 'n hele orkes het wat optree, werklik verstommend. Dan is daar nog ons twee lieflike nagtegale, Ilse en Amorey, aangevul deur Marietjie en Pieter. Die Frank Sinatra duet en Fiddler on the Roof liedjies was aangrypend. Dit het trane in ons oë gebring. Solo of duet, alles net te mooi om te beskryf. Die ander aand het Thymen en Mia, die pa en dogter, met hulle Simon Garfunkel vertolkings briljant met sy gitaar en Johan met die groot orkes die dakke laat reis. Of Peer en Zenny se opera stemme en die simfonieorkes. Allemintig, die manne kan sing, skitterend. Al die mooi musiek met Lilliput se lekker kos en koffie het werklik 'n genotvolle aand gebring. Ons is so bevoorreg om sulke uitmuntende musikale aande hier in Stilbaai te beleef in sulke lekker restaurante. Dis kos vir die siel. Die beste is, toegang is gratis en almal is welkom. Mens gee natuurlik graag donasies vir kunstenaars. Ek meen, vragies Karen, ons kan seker nie net geniet sonder om daardie kunstenaars ietsie te gee nie, né? Hulle moet daarom ook op die een of ander manier vir hulle ure se opoffering beloon word. Of hoe? Hierdie soirees gebeur nou elke Dinsdag aand tot einde Desember. Dis die ideale platform vir iemand wat gehoor wil word, so as u luisteraars kan of wil sing, of iemand ken wat kan sing, dis die kans om jou eerste tree na die silverdoekloopbaan te gee. Doen dit hierdie Desember. Sangers of sangeresse, bespreek gerus vir jou 'n paar afrondingsklasse by Johan. Hy sê jou stemkwaliteit toets en jou help om 'n repertoire op te bou met musiek wat by jou stem pas. Hy is geniaal. Toets hom maar. Dis hoe sterre gebore word en dit nogal in Stilbaai. Nie so stil soos wat mense dink nie, né? Nou maar toe, laat ek ophou kekkel. Lief vir julle almal, dankie Karen en Fynbos. Julle is tops. Totsiens. Radio Fynbos.